Goeiemôre vriende, dit is vandag Maandag. Uh die begin van 'n nuwe week en dit is inderdaad vriende die 19de uh, Junie 2023. En ons is nie waardele van die jaar vanaand, ek en amper die glo dat dit so vinnig verbygaan nie, nee, dit vlieg eenvoudig. Mag jy 'n wonderlike week hê wat voor jou lê. Ons Vader, gee asseblief ons daaglikse brood. Dankie Here vir ons daaglikse brood. Here, U weet hoeveel mense hulle werk verloor het in hierdie tyd. U weet hoeveel mense gepaard gaan onder druk. Werkstryk, finansiële druk, emosionele druk. Here ons kom vra vir U soos wat ons vra ons Vader gee ons ons daaglikse brood. Here, gee ons die vermoë om dit wat na ons kant toe kom te kan hanteer. Gee vir ons die vrede wat alle menslike verstand te bowe gaan omdat U inderdaad oor ons gedagtes en oor ons die ons hart die wag hou in Christus Jesus. Here baie dankie daarvoor. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees moet julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Bly ja, ek dan stil hierso ek het van die tweede stukkie hierso van van 'n Spreuke 24 hiervanaf vers 15. Ek gaan dit sommer net vir julle lees. Moenie soos 'n slegte mens die regverdige by sy huis gaan voorlê en sy woonplek verwoes nie. Alfall die regverdige, hoeveel keer hy staan weer op maar die goddeloses word deur rampe vernietig. Ehm um, Vriende, wanneer 'n mens hierdie goed lees, soos ek al baie veel gesê het, dan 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 kyk ek en jy is mense in hierdie tyd wat ons leef van die agterkant van 'n tapisserie. Dit is maar chaoties die mekaar. Ek en jy staan daarvan nie veel nie. Want baie keer lyk dit inderdaad vir jou en vir my Asof dit beter gaan met die goddeloses as met die regverdiges, dit lyk asof hulle makliker in die lewe gaan. Maar vrienden, nou sê die Spreuke digter vir ons hy kom sê, ehm um, al val die regverdige al hoeveel keer, hy staan weer op. Maar die goddeloses word deur rampe vernietig. Word deur rampe vernietig. Moet jou nie verjig word hy fynse val nie. Moenie juig wanneer hy ondergaan nie. Nee, nee, nou, dit is so vriende, wanneer ek en jy iemand uit wat teen ons verkeerd gehandel het, iemand wat ons beskinder, iemand wat ons ten nagekom, iemand wat ons verneder in die werkplek of waar ook al, iemand wat vir ons jok. Ek gaan so kan ons mos nou aangaan, net dan kan ek en jy wanneer by daai en sleg gaan baie maklik sê, ja nee, dit is goed, dit is goed, dit is goed, dit is goed, goed dat dit met hom gebeur het en en nou eintlik daardeur liewe vriende kom sê die spreukdigter hy kom sê die volgende dan daaroor hy sê die Here sal sien wat jy doen hè as jy jou vir hom gehoor. En dit sal verkeerd wees in sy oë en hy sal jou vyande nie verder straf nie. Nou vir my is dit so dat vyande vriende jou vyande as jy 'n kind is van die Here en iemand probeer jou ter nakom watte plek dit ook al is gaan dra om of waar dan die Here op. Um Dit is soudat ek en jy baie keer self wou wraak nee, maar die Bybel is daaroor baie duidelik, ons moenie. Ons moenie, want dit is waar die goed verkeerd loop. Want nou neem jy wraak, nou kom jy in daai ene weer wraak en op die ouene dis net te groot geweld, nê. Nee. Iemand moet eers breek, stop en rem en sê dit tot hier toe nou, nou ons gaan met 'n tafel sit, want op die ouene gaan ons om 'n tafel moet sit nadat alles vernietig is. Kom ons vernietig net nou nie alles nie, ons kom sit om 'n tafel, nê. Nee. So moet jy nie verweeg hoe jou vyande val nie. Moenie juig wanneer dit met hom sleg gaan nie. Gaan net na die Here toe en sê: "Here, hierdie vyand wat ek in U hande gegee, wat ook al gebeur, ek gaan my nie verweeg daaraan nie. Ek het hom vir U kom gee." Ehm um, en die Here hanteer dit verder, né? Nou, dan sê hy: "Moet jou nie ontstel oor skelmse, jou kwel oor goddelose mense nie, want dit want 'n slegte mens het nie 'n toekoms nie. Die lewenslig van die goddelose word uitgedoof," kom sê die spreekgedigter vir ons nê. Al wat ek Marie uit leer is vriende is dat ek en jy as mense teen ons verkeerd optree, ehm um, gaan plaas daai persoon in God se hande. Gaan bid vir daai persoon want dit maak dit verander jou op die ou einde en die Here sal die ander goed uitsorteer gaan bid vir jou vyand, gaan, gaan bid vir die persoon by die werk wat jou verklein neer, gaan bid vir die persoon by die werk wat jou klein voel, gaan bid vir 'n persoon in jou familie wat jou altyd beledig. Ehm um, um, ehm en, en so kan ons nou aangaan. Gaan bid vir hulle, gaan dra hulle aan die Here op en op die ou en gee die Here jou 'n kapasiteit om daardie persoon te kan verdra. Gee die joue, gee die Here jou 'n kapasiteit om met sagte oë na daardie persoon te kyk, né? Maar moenie as as jy as jy sien dat iemand in die moeilikheid is, jy daar vir hom, jy, want die Here sien dit raak en dit is verkeerd in sy oë en hy sal jou vy hand nie verder straf nie kom sê die spreuke digter vir ons. Minde mag jy God se liefde ervaar, Jesus se genade ervaar en die Heilige Gees se teenwoordigheid ervaar. Amen.